dal en hoogwater losbreek, het sy opgestaan en ingekom. Wanneer sy sien hulle tik mekaar aan en hulle touch mekaar, dan het sy 'n regmatige plek kon kies. En ek koop dit uit, juffrou. Ek vat my minderwaardigheid, ja, en my onsekerheid. Ek vat dit saam met my, maar ek stap dapper op na die stoel wat die Here God vir my uitverkies het. Ek weet nie waar moet ek weet nie waar is, want ons is by die heerlikheid van die Here. Ek weet nie moet ek 'n skrif lees, of waar moet ek vat die juffrou Sekoe, want ek hoor die heerlikheid, die vroeë heerlikheid, hy was nie so opstandig nie, maar die een wat kom, hy gaan hoor en heerliker wees, as die een wat was. Prys die Here. Ek wil praat oor die geboorte. Ek wil praat oor die barensnood. Ek wil praat oor die ongemakke van die koms van die heerlikheid. Ek wil praat oor die barensnood. Ek wil praat oor die skande wat gepaard gegaan het met die geboorte van die heerlikheid. Hy is die Here Jesus. Daar's niemand soos die Here nie. Ek aanskou, ek sien, ek gaan lees paar jaar gelede op. Prys die naam van die Here, want ons het 'n veldtog wat ons hardloop onder die tema eer aan die Here. 'n Vrou dra haar stilettos, ongeag wat die wêreld sien. Sy dra haar stilettos. Die wêreld sien die mooi, maar die vrou weet van die druk wat sy ervaar met haar stilettos aan haar voete. Ons hardloop onder die tema, maar ons kies een vrou uit. En weet jy geliefdes, ek is vandag so gespanne. Ek is vandag op 'n plek wat ek verstaan myself nie, maar prys die naam van die Here. Ek sien prys die Here. Die heerlikheid moet vir ons gebore word, dokter, maar daar moet 'n omstandigheid, daar moet hy iets wees om die heerlikheid vir ons voor te bring. Die hemel moet 'n plan berei. Die hemel, ek kan nie sien nie, so ek kan nie lees nie. Ek was 2 weke terug by 'n oogspesialis, so ek wag. Ons sê Haggai 2:9. En as jy mooi sien, dan sien jy toe daar 'n aankondiging gemaak word, het die volk gedink, daar sal 'n nuwe regering kom. Die volk het gedink dat dit, en daai tyd het hulle nie van demokrasie geweet nie, maar hulle het aangeneem die heerlikheid wat vir hulle gebore sal word, sal dalk 'n koning wees, dit sal dalk 'n regerder wees, dit sal dalk iemand wees wat hulle pad kom vat, maar die padvatter, hy kom in 'n ander vorm, hy kom met 'n ander doel, en hy kom met 'n ander missie. Ek sien die manne van die Here vra hier in die boeke van Handelinge, nou wat het dan nou gebeur? Juffrou Sekoe, ek sien hulle vra, hulle sê ons almal as dan dieselfde nasie, hoe gebeur dit dan, dat ons verskillende tale praat? Ons is almal dieselfde nasie, ons is almal Soetos, ons is almal kleerlinge, ons is almal Ethiopiese, maar hoe gebeur dit, dat ons dan nou in vreemde tale praat? Die Bybel sê, of soos ek oplees, Maria is eenmiddag teruggekom van die waterplek af. Ek gaan lees so 'n bietjie op en ek sien, en juffrou Sekoe, ek sê vir myself, dit was seker by sonsondergang. Dit was seker kyk, hy is die tyd van die somer, wat ek die meeste geniet, wanneer ek in my tuin kan sit en die sonsondergang aanskou. Ek wil vir julle 2 sê, ek is nie so oud nie, maar die salwing en die verantwoordelikheid van die Here, hy maak 'n twis. Hy maak 'n ander ding met 'n mens se voorkoms. Hy maak 'n ander ding met 'n mens se denkwyse. Die salwing van die Here.
Die moeder van Jesus is in die naam van die Genartijn, want daar moet geboorte gegee word. En terwyl sy so sit en die koelte geniet, en tuin het mos 'n ander atmosfeer. As in die tuin het die kry vir jy tuin. 'n tuin het 'n manier om jou nederig te maak. 'n tuin het 'n manier om jou grond toe te vat. 'n tuin het 'n manier om jou te dwing. En in hierdie tuin het daar iets gebeur. Ons is by die heerlikheid. Ons is by die heerlikheid. Ek sien daar was ook 'n tuin. Daar was ook 'n tuin. Maar in daai tuin het sonde plaasgevind. Ek sien in daai pragttuin het sonde gebeur. En in hierdie tuin kom 'n engel by die vrou van die Heer, by die ma van die heerlikheid. En die tuin kom 'n engel by die ma van die heerlikheid. Prys die naam van die Here. En die engel sê waar begenadigd. Die engel sê vir haar begenadigde. En die vrou verstaan nie. Die ma van die heerlikheid het nie verstaan. Weet u geliefdes, baie keer klop die heerlikheid aan ons deure. Baie keer staan die heerlikheid voor ons. Baie keer kry ons goeie nuus, maar dan weet ons nie, die heerlikheid het vir ons opgedaag. As ek dieper lees, ek raak stil, ek sien, Maria het 2 boodskappe gekry. Sy het een in die tuin gekry, wat vir haar gesê het, begenadigde, jy sal swanger word, en jy sal 'n seun baar. Maar sy vrou, hoe gebeur dit? 'n man was nog nie by my nie, die heerlikheid moet gebore word. Ons is nog by die heerlikheid, ouma Sina, die heerlikheid moet gebore word. En sy sê, maar die besigheid, hy werk nie vir my nie. 'n man was nog nooit naby my nie. Baie keer is die dood ook die heerlikheid. Hiskia was baie siek. En Hiskia draai sy gesig na die muur. En hy vra vir die Here om hom gesond te maak. En die Here doen, as Hiskia maar geweet het van Manasseh, dan sou hy die dood gekies het. Want die boere, hy kry 'n kind met die naam Manasseh, wat vir hom net 'n skande was. En hy self loop word 'n skande, want nadat die Here hom gesond gemaak het, loop raak hy ingenome met homself. En amper mis Hiskia die heerlikheid van die Here. Daar moet 'n plek kom. Vrou, jy wat altyd hier die ongemak wil wegstoot. Jong dogter, jy wat altyd hier die seer en die verleentheid wil wegstoot. Heerlikheid word gebore in baie seer en in baie ongemak. Dit wat vir ons ewige lewe moet verseker word aan skandalige omstandighede gebore. Dit word in 'n tyd gebore toe niemand wil aanvaar. Daar kan nog 'n wonderwerk wees nie. Vat jou proses, bring jou offer, dat die heerlikheid van die Here vir jou en my gebore kan word. Niks van die moeite werd is, Pastor van Wyk. Dit kom maklik nie. Joseph wou vlug, en hy het nie sonde gedoen nie. Baie keer kom ons by omstandighede waar ons vir onsself sê, maar ek het niks fout gedoen nie. Ek het niks verkeerd gedoen nie. Ek het nie sonde gedoen nie. Hoekom soos die skrif sê, die boosheid, die ongeluk, die hartseer, soos my man sal sê, hy sal sê, die ambulans bly by jou, die wen bly by jou, die ongemak bly by jou. Ja, die skrif sê, omdat jy jou put fris hou, maar wat as jy jou put nie fris hou nie? Wat as jy jou put nie fris hou nie? 'n ongemaklike omstandigheid, maar die heerlikheid van die Here, die heerlikheid moet gebore word.
gebore word. Hulle gaan Maria's kindgeboorte in baie ongemak. Petrus Thomas se kinders lê in die wêreld. Hy was in die prediker. Hy was in die sameroeper. Dr. Sekoe, hy was in die oueniste. Pastor Charles, Pastor Seenkamp, hulle was in die ouensiniste. Die heerlikheid van die Here moet gebore word. Ongemak het veroorsaak dat die Here die heerlikheid in u kinders se lewens kan laat kom, Pastor Sekoe, want die Here moet die druk gebruik om die heerlikheid, redding van 'n kind as heerlikheid. 'n kind se redding, 'n hardnekkige kind. Ek sien in die Ou Testament, Moses wil die Here gee opdrag. Hy sê Moses, jy moet trek. Maar ek kan nie saam nie. Want die volk by jou Petrus Coleman, die volk by jou Sina Coleman, die volk by jou Dr. Sekoe, Pastor Steenkamp is hardnekkig. Ek kan hulle net dalk op die pad verdedig. Ons is by die heerlikheid, maar ons betaal 'n prys om die heerlikheid te ontvang. As ek reg lees, dan sien ek Maria was 'n blote kind. Maria was 'n jong dogter wat haar lewe moes prysgee. Kom ons maak plek vir die geboorte van die heerlikheid in ons lewens. Hy word gebore, ja, toe daar 'n aanval. Alle seentjies van 'n sekere ouderdom moet gedood word, ja. Jy het nou net werk gekry, jou lot het nou net verander. Daar word al gesê, daar moet mense retrench word. Jy het nou net gegraduate. Toe daar was 'n regeringsbesluit dat hy loopbane gaan nie meer in Suid-Afrika geakkommodeer word nie. Ek wil met iemand praat wat 2 boodskappe gekry het. Pastor van Wyk, baie keer wil ons net die een hê, maar nie die ander een nie. Maar weet u, die heerlikheid openbaar ook die hart van jou beste. Dan praat ek nie nou van kos en geld en klere nie. Jy het nou tot die kennis van die waarheid gekom. Jy het nou by die heerlikheid van die Here gekom. Jy het nou mamma en papa se God begin verstaan. Nou verstaan jou beste jou nie meer nie. Want jy nou in die atmosfeer. Jy het nou aan die tuin van Maria gekom. Jy het nou hier gekom sit. Jy het nou gekom soos 'n Daniël, wat die heerlikheid van die Here het vir Daniël in die leeukuil gekom. Die heerlikheid van die Here het vir Sadrag, Mesach en Abednego in die vuurhoond gekom. Die heerlikheid van die Here het vir Josef in 'n put en in 'n tronksel gekom. Moenie dit te ongemak wegskuif nie. Jy sal jou heerlikheid mis. Jy gaan jou oomblik mis. Hulle kom by 'n plek waar hierdie heerlikheid ingeseën moet word. Hy sê vrede vir die plek. Maar as ons vrede wil hê, dan moet ons weet by wie sit ons. As ons vir die plek vrede wil hê, dan moet ons weet by wie hy ons. Ons moet weet vertrou ons. Ons moet weet u. Martha was 'n baie besige vrou, maar die mooi ding van Martha wat ek uitkoop, sy gaan klaar nie by iemand nie. Sy sê vir Jesus. As is soos ons wat sê, my baba sustertjie se naam is Rita. Kyk daai dingetjies ligvoet. Sy doen enige ding. As dit soos ek wat sê, hy dankie, kon maar vir my kans gegee om die koffie te maak. Nee, Martha gaan nie na iemand toe.
Sy gaan sê vir Jesus, Maria, en ek gee vir 'n goeie antwoord. Wat sou ons gesê? Jy het maar 'n ou lui suster. Dan mis jy jou heerlikheid. Net omdat jy jou suster by iemand van gaan praat het, dan mis jy jou oomblik. Prys die Here, en hulle kom by die plek van aanbidding. Maar voor ek daar kom, prys die Here, Moses trek met die volk. En oral waar Moses met die volk kom, rig hy tente aan die buitekant van die kamp op. Maar die mooie ding, elke keer as Moses uitgegaan het, na die plek van aanbidding, dan het die volk ook uitgekom. En wanneer die volk wat die heerlikheid symboliseer, wanneer die volk by die ingang van die tempel sit, dan sat die kinders van die Here by hulle tente, doen ons dit. As die manne van die Here opgaan, bid en toe. As die manne van die Here die plek van samenkoms vir ons gaan voorberei, gaan ons in aanbidding. Ons verwag 'n heerlikheid, ons verwag 'n salwing, ons verwag 'n lotsverandering, maar wat doen ons van onze kant af? Maria moes sê, ja. Maria moes vir die engel sê, ja, laat dit met my so wees, dat sy die heerlikheid kon huisves. Dis hoekom, as die seën van die Here onze porsie word, dan maak ons van die seën van die Here 'n mislukking. En hulle bring hom op om ingeseën te word. Hulle bring die heerlikheid. Hulle bring die een wat sy lewe vir ons neergelê het. Hulle bring die een wat gesê het, en dit is volbring. Hulle bring die een wat gesê het, ek is die begin en ek is die einde. Hulle bring die een wat sê, my vrede gee ek vir julle. Kort ons nie net bietjie vrede, dat die heerlikheid van die Here terug kan kom, hier by Ousa en Masina hulle. Die heerlikheid kom nie net die Masina, die betaal 'n prys. Maria moes 'n slegte naam vat om die heerlikheid van die Here te kry. Sy moes bereid wees om hy slegte naam te vat. Joseph moes hy slegte naam vat om kyk, as ek mooi kyk, dan sien ek Maria is binne die hemel. Daar sien nog toe, hy sê, toe die engel van goed en sy begenadigde, toe as haar lot bepaal. Hy wil draai. En Simeon, hulle bring hom in. En Simeon is opgewonde. En Anna is ook daar, 84 jaar oud. Hulle is so opgewonde. Maar wat ek uitkoop met hierdie skrif uit, dat is baie goed vir Maria gesê. Maar Simeon lig sy hoof, hy sê, nou kan ek in vrede sterf. Nou kan ek in vrede sterf. Want hy die heerlikheid aanskou. Dit waarvoor hy so lang gewag het hy aanskou. Ousa, het jy vrede? Nou, het jy vrede? Ek moes 'n jaar, die vorige jaar, ons was gewoond ons bid en ons haal goede af. Ek het nie daai jaar hy voorheen gehad. Dis die jaar toe my skoonma, 22 jaar, my skoonma is verlede jaar 1 Januarie gesterf. Weet u wat doen die Here met my juffrou Sekoe? Ek moes vir my sien en Cameron bring, en ek moes my hand uitsteek, en ek moes vir my kinders vergifnis vra. Ek moes belydenis doen vir die verkeerd wat ek as 'n ma aan my kinders gedoen het. Met hoeveel goed sit ons se kinders, wat ons vir hulle gesê het, ja as 'n ma, want jy het gedink hy harde woorde sal hom of haar red, maar toe vernietig jy.
Hy sê en nou kan ek in vrede sê. Maak toch plek vir die heerlikheid. Maak toch plek. Moses sê vir die Here, ek wil toch net so ek wil net kom dat jy sal sê, Bishop, ek wil net loer. Dokter, ek kom ek sê, ek wil net loer is mos maar min. Hy sê vir Moses, nee Moses, het werk is. Boetie Kalman, hy sê vir Moses, hy werk is so nie. Baie nachte sê die ou papa sê toch net in 'n droom aan my kant verskyn en vir my kom sê die goed sal uitwerk, maar hy sê vir Moses, hy werk nie so nie. Hy sê vir Moses, op hierdie rok waar ek staan, as 'n rotskuur. Is 'n skuur. En as God die Vader self, hy sê hier waar ek staan, is 'n rotskuur. Heerlikheid, word jy uit lekker juig uitgebore. Heerlikheid word jy uit lekker klere uitgebore nie. Heerlikheid word jy uit my status uitgebore nie. Om eendag die Here te sien, moet ons aflê. Ek moet vir ongeduld neersit. Ek moet vir bitterheid neersit. Ek moet vir optrek teen paste neersit. As ek die heerlikheid van die Here wil sien. Hy sê vir die paar, hy sê vir die een wat die heerlikheid gehuisves het, hy sê vir haar en vir jou, sal het voel, soos 'n swaard wat deur jou siel gaan. En die geboorte van hierdie kind, sal die gesindheid van beide openbaar. Mag die Here sien.